Kyk, dit was chaos geweest. Toe die twee nou gevang is, die piu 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 piu, die gewere en die skote en dis net mense wat lê. Dis verskriklik. Julle weet waarvan ek praat, diepe waters. Hy was die gemeenskap ontsteld. Nou ja, hier is die, kan 'n mens nou maar sê, die slagoffers van die skermutseling is nou hier. Christel van der Berg en Altus, Christel van der Berg, hoor, en Altus Tiart is hier. Ons praat bietjie vanmôre oor die gebeurtenis in diepe waters. Welkom julle, ek is bly om te sien julle is albei lewendig. Ons albei is still kicking, ja. Dis lekker om julle te sien. Hoor, die mense is ontsteld, nê? Die mense het, ja. Hoe die geskietery. Dis eers was hulle ontsteld met jou. Omdat jy en die vrou. Ja, omdat ek en die vrou wat Was wat er nog ontsteld? Ja, want jy is mos nog nie wettiglik geskei Geskei nie. nie. So, Nee. Maar maak dit moeilik. Ja, so maar hier is ons. Nou maar wat is die terugvoer wat julle gekry het nou al van die episode? Nee, ek dink die mense maar in rep en roer en wil maar weet, lewe vriende laat weet, of wil jy het nou self gevra of is ek okay, lewe ons nog, wat gaan aan, wat gebeur? Hier is ons nou op die skermpie. Altyd sy kind is ontsteld. Dat Regtig? Ja, Alexander het nou die aand gekyk en toe kan hy nie verstaan dat hoekom soen ek vir die Daai tannie tannie. en Hoekom daai tannie, papa? Hoekom verneek hy vir Karen met my en Met- hoekom verneek ek vir David? vir oom David met tannie Oh, Christel. wow. Jy sien, maar dis die ding, Okay. as 'n mens, dis nogal 'n issue, nee, as 'n mens 'n sepie akteur is, dan moet jy in 'n karakter inkom, jy word so amper al daai karakter die hele tyd. Mense sien jou as daai karakter en jy is elke dag in mense se huis, so dis 'n realiteit vir hulle. Dis nie net 'n karakter nie, dis hulle realiteit. En tog het jou privaat lewe, dit moet so half 'n bietjie van 'n agterseat vat, nie waar nie, Christel? In jou, vir hulle, maar vir jou is dit eintlik waar dit gaan. Wat vra jy? Sukkel jy soms in die publiek as mense jou sien met jou wederhelfte om vir hulle te O, verduidelik? Ek kom so min uit, nee. Hulle is mos op die plaas nou, so daar's ja, nee, Christel kom ek deesdae weet, min ek voel vir my uit. of ek so in 'n twilight is. Ek weet, ek kom nie baie tussen baie mense nie, so ek weet nie. Maar mense vra, dit dis 'n weird vraag as mense vra oor dit. Dis is maar dis deel van wat ons doen. Ja. En dit is weirder vir ons om dit te doen as vir iemand om dit te kyk, voel ek. Voel jy nie so nie? Ja. Dit was van nou Bart ook destyds, van hoe die tannies vir Bart ook. Ja, jy het mos lekker. Ja, hulle het hom geslat met handsakke en res. Exactly. Ja. Ja. Hoor, Christel, jy's nou seker wat so 6 maande by diepe waters. Ja, ongeveer, ja. Hoe Bietjie is langer miskien. Hoe is dit? Hoe is dit om saam met hierdie, want dis klomp mense saam met wie jy al gewerk het ook. Hoe is die hele ervaring? Nee, dis lekker. En ek geniet verskriklik baie. Ag, is lekker om saam met altyd te speel. Ja. Ons het, hoe lank ken ons mekaar ook al? Nee, al te lank. Ja. So dit voel net gemaklik en die soos Isak en die drie kids is incredible. So ek geniet dit. Ons het baie fun en ons het maklik by mekaar ingeklik. Moet sê ja, dis die fun gedeelte. Ons sukkel soms om ernstig te wees, om mekaar in die oë te kyk, want ons kyk maar verby mekaar net om 'n straight face te hou. Ja, So nee, ja, maar dis nee, baie lekker. Dis baie lekker, ja. Ja, Christel, jy's onheilig op stel. Mense kan nie fokus met jou nie. Daar's altyd iets interessants wat gebeur. Maar kom ons praat oor Leandri, die karakter. Yes. Hoe het sy van die begin af verander, dink jy? Tot nou waar sy nou is. Hoe het sy begin? Wat het haar laat verander? Hoe het jy daai pad met haar gestap en dit gemotiveer? Ja, sy het maar onder haar man se mag uitgekom en die geval met Dani wat sy gesien het hoe wat ook 'n ander kind verloor, hoe hulle hom gepush het en daai het vir haar 'n shift gebring en haar het besef like dat hulle kan nie hulle kinders begin doen nie en Skalk kind of stayed there. En ja, en ek as 'n ma kon vereenselwig obviously met die nuwe Leandri wat meer uit liefde uit. Ag, maar ek dink mense weet dat hulle kinders se pressure ook is ook liefde op 'n weird manier, maar ja, sy het Ongesonde versag, liefde. Ongesonde liefde, ja. So sy is meer gesond, sy het versag en ja, sy's nou, ja, ek hou van haar nou. Want julle albei doen al vir jare hierdie, verstaan? Julle is gesoute akteurs. As julle dink aan julle uitdagendste rol nog ooit wat julle vertolk het, wat is dit? Sjoe, Uitdagendste rol nog. Nou moet jy ver terug dink. nou moet ons ver terugdink. Wat Renate was het daar? my baie uitgedaag op getrap in rugby. Hoekom? Oor al Wat is dit aan haar gewees? non-stop verskriklike hektiek storielyne. Okay. Ja, en as aktrise was daai lekker om elke dag kan stel toe gaan en uitgedaag te word. Ja. En altyd dis nogal 'n ding vir is veral as dit by sepies kom, né? Hierdie telenovelas en dies meer. 'n Mens word uitgedaag as akteur want jy's nie in beheer altyd van die storielyn wat vir jou karakter En waar geskryf jou word. pad is nou, ja. Nee, ek dink dit is ook maar mens moet dit en ek dink dis wat dit al moeilik maak soms om dit vars te hou, wil ek amper sê. Maar jy moet jouself constantly remind van, omdat ons nie weet wat oor 3 maande gebeur nie. So jy moet maar, ja, wat op die bladsy is, moet jy so fresh en so, ja, so En daai is moeilik, want jy dink, soos ewe met Leandri. Ek het nie geweet jy weet nie, as jy begin met 'n rol, jy het nie verskriklik baie inligting oor presies waar hulle vandaan kom. Jy moet in 'n kop in ietsiekie skep, kyk, hoekom doen sy hierdie, hoekom sê sy hierdie? En dan kom jy nuwe tekste uit en jy sê, "Maar hoor, as ek hierdie geweet het, sou ek haar anders gepitch het," verstaan? Ja. Oh. So daai is as akteur mos altyd baie challenging. Dit was wel by werk. Hoe gaan ek hierdie motiveer? Byvoorbeeld soos met ons laaitie Johan, wat toe jy dink 'n jaar later uitgekom het, dis nie my kind nie. So as mens nou teruggaan, mens sou destyds sou mens dit totaal anders dalk gespeel het of 'n kyk of twee hier of daar. En dit is tog iets wat die karakter weet, maar die akteur het nie geweet nie. Die akteur het nie geweet nie. En dan kom jy, maak jy nog jou teks op en jy sien er sou word geskiet, dan dink jy, het ek nog werk môre? Ja, so ek het 'n waterrekening by Joburg. Ek het 'n waterrekening. So dis ook interessant as jy, ja, die teks opmaak en jy weet nie, jy sien net wel, ons kry mos hulle noem die character bible wat hulle so vooruit gesels en dit kan 'n idee gee waartoe die karakter op pad is. Maar dan sien jy net Rousseau word geskiet, doetjie, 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 en dan Ja. Ek is 'n bietjie bekommerd. Groot ontbyt, het julle dalk 'n aanbieder nodig of is daar iets in die pipeline? Ja, nie dat jy nie ander goed doen nie. Altus, ek gaan eers by jou begin, by jou, Christel. Jy's nogal 'n prolific regisseur, maar ons gaan eers by Altus begin. Jy het nou 'n nuwe liedjie ook vrygestel nou onlangs, nie? Ja, ons is Jaco Kalahari is nou die nuutste ene. Dis 'n vriend van 'n vriend en ja, dis 'n merkwaardige persoon. Hy was lank in die car game ook geweet. Hy destyds almal by C Productions het hy gesponsor met karre, so hy het van die car game af gekom en toe besluit het eendag, "I'm done," en nou travel hy die land en hy travel die wêreld en hy maak kos en sien plekke en so aan, en ja, dis 'n baie interessante karakter en 'n amazing mens en ja, so ons het besluit om die song oor hom te skryf, like 'n ode aan hom. En ja, ek en jy en Jack het so 'n tydjie terug in Desember gedrop, so ja, ons is besig met die musiekdinge ook. Lekker, lekker. Wanneer rus jy? Tussen 1 en 4 in die oggend. Okay, ek is bly om dit te hoor. It's pretty much as julle ook. Maar basies is ons ook. Dis 'n bietjie meer slaap as voorheen. Gewoonlik was dit van 3 tot 4. Ja, van 3 tot 4. Jy word groot, Altus. Christel, Ek ben mature. jy is verskriklik besig. Jy is 'n regisseur, jy doen nogal baie ander goed ook, né? Ja. Vertel. So ek het vertel. Nee, ek het begin verlede jaar begin, maar ek het al lank 'n production company, maar uiteindelik begin aktief raak. So ek het begin advertensies produce en skryf en direct. En dit het ek verlede jaar 'n geleentheid gekry om weer, onthou vir Jana. So sy is my line producer en sy het sy haar approach vir 'n nuwe realiteitsshow. Die vrou my om te skryf en te direct. 'n Jagshow. Op wat kanaal? Wel, ons is Maar besig kompetisiekanaal. Nee, ons is besig om hom te verkoop. O, Maar dit was amazing. So indien daar enige kopers is, asseblief kontak vir Nee, maar Christel. nee, ons is in proses. Sy is op Maar mix sit en alles. ja, maar dit was verskriklik lekker. Ja. En ek het onlangs 'n dokumentêr dingetjie gedoen vir Hanna se charity. So dit was baie lekker, ja. Waaroor droom julle twee nog? Wat wil julle nog bereik? Ja. Ek sal actually geniet om weer enough bietjie meer teater te wil doen. Ek dink van die acting kant af. Teater is mos maar skaars soos honderdtande deesdae, wat baie hartseer is. En ja, net op groot voor, ek sal baie graag by die country festival sing saam met Kip Moore. Oh. Dis een van my stage deel saam met hom, ja. Ja, ek wil aftree. Ek droom van aftree. Aftree. Okay, dit klink great. Droom van aftree. As ek baie geld het, maar ek kan aftree. Dat ons kan aftree. Ek dink die plaas het jou gevat. Ja, ag, die plaas is lekker, ja. Baie dankie. Dit was baie lekker om saam met julle twee te kyk. Dis nou verby. Is nou Dankie, klaar. dit was nou baie vinnig en happy birthday oom Ja, met jou oom Pierre. 50ste. Nee? Ek wil vir jou iets sê. Loop Is dit die groot- iets, maar Ons nie gaan nou nie vir jou sing so vroeg in die oggend Jy nie. lyk maar goed, Peer. Jy lyk goed vir van die keer kant van 50. Dankie julle. Baie lief vir jou, Peer. Goed, dit was dan Christel en Altus. En moet nou nie bekommer nie as jy diepe waters kyk, daar is hoop. Byt vas. Dalk maak een van hulle dit nog. So ja. Dan dis ook Christel van der Berg en Altus Theart. Kyk maar gerus diepe waters, hulle kom weer terug. Nee, terug nie. Dalk nie. Dalk nie. Ons is nou weer terug. Dis eintlik wat ek wou gesê het. Ons Ons kom is terug. Nou, saam met Deon Roux.